'n Lieflike goeiemôre. Wat 'n wonderlike voorreg om die aangesig van die Here vanoggend weer te kan soek. Wat 'n voorreg om vervul te wees met sy kosbare Heilige Gees en te kan weet dat ons name is geskryf in die boek van die lewe, want Christus Jesus leef in ons harte. En omdat ons in hom glo, sal ons nooit sterwe nie, sê die woord. Wat 'n voorreg om dit te weet. Want dit alles is 'n werk deur God se genade, sy genade alleen. Ons is besig om te kyk na hoop. In hierdie tye het ons hoop nodig. Ek gaan jou vra om net vinnig saam met my weer Psalm 42 vers 6 te hersien. Dan gaan ons verder. Hy sê: "Wat buig jy jou neer, o my siel? En is onrustig in my? Hoop op God, want ek sal hom nog loof, die verlossing van sy aangesig." Is 'n skrifvers wat ons gisteraand na gekyk het. En ek wil dit weer aksentueer. Praat met jouself. As jou siel moeg is, as jou siel te neergedruk is, druk hom in 'n hoek en praat met hom. Spreek hom aan in die naam van Jesus. Gee hom 'n bietjie geestelike ondersteuning en berading en sê vir hom: "Hoop op God." En loof die Here, maak nie saak wat die omstandighede sê nie. Gaan voor sy aangesig, aanbid hom, loof hom. Prys hom. Ek wil vir jou sê, my mens, 'n siel wat God loof en prys in moeilike tye, is 'n siel wat opgetel word. 'n Siel wat weet wat is sy hoop, is 'n siel wat weet kom voor die aangesig van die Here. Kom ons wys dit vir jou nog in die woord van die Here in Romeine hoofstuk 4 van vers 17. Soos geskrywe is: "Ek het jou vader van baie nasies gemaak voor die aangesig van God in wie hy geglo het." Wat die dode lewend maak en die dinge wat nie bestaan nie, roep asof hulle bestaan. Roep asof hulle bestaan. Hy, dis Abraham, het teen hoop op hoop geglo dat hy vader sou word van baie volke volgens wat gesê was: "So sal jou nageslag wees." Hierdie gedeelte praat van Abraham en die belofte wat God aan Abraham gemaak het. Maar hier's 'n paar dinge wat ons moet raak lees wat vir ons baie hoop gaan gee. En as ons vers 18 net weer eerste op fokus, hy het teen hoop op hoop geglo. Daar was baie dinge wat teen sy hoop gestaan het. Daar was feite, daar was omstandighede, daar was dinge wat teen Abraham se hoop gestry en geveg het en teen dit gestaan het, maar hy het nog steeds op sy hoop gehoop. Daar kan baie dinge wees wat teen jou hoop staan. Daar kan baie dinge wees wat vanoggend teen jou hoop stry, maar moenie in daai dinge vaskyk nie. Hou jou oog op jou hoop. Hoop op jou hoop. Hoop op jou hoop. Moenie kyk na die dinge wat teen jou hoop staan nie. Waarna het hy gekyk? Volgens wat vir hom gesê was. Daarna het hy gekyk. Wat het die Here nie alles al vir ons gesê nie? As ons in die woord gaan lees wat sy gedagtes hy vir ons het, is die gedagtes van onheil en teëspoed nie. As ons na al die beloftes in die skrif gaan kyk wat die Here aangaande ons gemaak het, hoeveel dinge het hy al vir ons gesê wat vir ons hoop behoort te gee? Maar ons fokus baie keer op die verkeerde goed. Hou jou oë op dit wat God gesê het in sy woord. Dit sal jou hoop gee en jy sal hoop op jou hoop. Maar vers 17 is net so belangrik. Hy sê soos geskrywe is: "Ek het jou 'n vader van baie nasies gemaak." Lees weer: "Ek het jou 'n vader van baie nasies gemaak voor die aangesig van God." Wat die dinge roep asof hulle bestaan wat nog nie bestaan nie. Hierdie skryf hy in die verlede tyd, nog voordat Isak daar was. Sê God: "Ek het jou al 'n vader van baie nasies gemaak voor my aangesig." Voor God se aangesig kan hy dinge roep tot stand wat nog nie in jou lewe daar is nie. Maar in sy aangesig sien hy dit asof dit reeds daar is. Dit is hoop. Dit moet jou hoop gee. Dat Vader kan dinge roep, hy kan hoop roep wat jy nog nie sien nie. Hoop roep wat jy nog nie beleef nie. Hoop roep wat jy nog nie ervaar nie. Jy dink jy het nie hoop nie. Ek sê vir jou, voor die aangesig van die Here het hy al hoop opgeroep vir jou. Jy moet net na sy aangesig toe gaan en daardie hoop deel maak van jou lewe. Dis reeds daar. Al beleef jy dit nie. Want dis hoe God werk. Hy roep dinge tot stand wat asof dit is, al is dit nog nie. Daar's baie hoop wat vir jou al
geroep is voor sy aangesig. Gaan voor sy aangesig en gaan kry daai hoop wat hy vir jou voorberei het. Jy moet 'n lieflike, fantastiese dag verder hê. Totsiens.